Enig iemand wat lief is vir ons geschiedenis sal weet, wie is Dr. Louis Botma? Nou ja, ons het die voorreg gehad om 'n bietjie by hom te kom gaan kuier, en in die volgende paar dagen gaan ons vir julle hierdie onderhoud so in dele plaas, so hou die blad dop. Vir die van julle wat nog nie weet wie is Dr. Louis Botma nie, gaan maak gerus 'n draai op sy Facebookblad. Hy plaas gereeld ongelooflike stukke geschiedenis daar so, en jy gaan baie vinnige gevoel kry vir hoe objectief, eerlijk en opreg Dr. Louis Botma kyk na die geschiedenis. Hy is glad nie bang om die waarheid te deel nie. Vir mense wat dalk van die boeke wil bestel, aan die einde van elke video gaan daar 'n kontaknommer en die boeke wat beskikbaar is vir julle deurgegee word. So as julle hou van wat julle hoor in die onderhoud, asseblief ondersteun vir Dr. Louis Botma, gaan kry van sy boeke. Dit is ongelooflik elke liewe cent werd. In hierdie eerste video het ons bietjie vir hom gevra, waar kom Dr. Louis Botma vandaan, en hy vertel vir ons so bietjie oor sy lewe en waar hy begin het. Ek sê altyd vir mense, ek is 'n Bosmalander. Ek is gebore op Springbok in 1958, en maar ek het nie daar in die skool gekom nie. Ek het eienaardig genoeg in Stellenbosch in die skool gekom. En ek was daar so 'n jaar en 'n half. My pa was 'n boerman. Hy het in Jonkershoek het hy geboor, hulle wou 'n dam bou daar, en hy en het 'n stamboer gehad, en daar was 'n kerel met die van Dagwood, Charles Dagwood, en hy het met 'n ligdrukboor het hy nou geboor om te sien nou, wat is die, hoe lyk die formatie onder toe, nou jy weet waar die dam, ek dink nie hulle daar ooit so ver gekom om die dam te bou, maar in elk geval, die Bolandse reën in die winter het my pa gevang, toe sê hy, luister, verplaas my net terug Bosmaland toe. En toe sê ek terug Bosmaland toe, en toe nou die helfte van sub B of graad 2, het ek toe nou in Springbok in die skool gekom, so 'n jaar en 'n half, en toe sê ek nou weer Kameelskroon toe van standaard, ek praat maar van standaards, standaard 2 tot die eerste kwartaal in standaard 5, was ek in Namakoland in die skool, en my pa maar daar oor al geboor, en toe is ek nou weer vandaaf, as ek Philipstown in die skool tot standaard 7, en toe 8, 9 en 10 was ek op daar. So ja, ek was in 5 skole in my leven gewees, en maar ooral, jy weet, die aanpassing, in retrospect een goeie ding, dat die mens geleer het om aan te pas. En na skool, dit was nog die tyd wat jy nog 2 jaar vrywillig kon doen, en ek het toen maar van meet af 2 jaar aangesluit vir my diensplig. Jy weet, daai tyd was daar 'n tamelike aanloklike bonus wat jy gekry het. Nou ja, vir iemand, ons was armgatte gewees aan die verkeerde kant van die spoorlyn en van die rivier en van alles, maar met die oor daarop, laat een mens daarom kan geld, ek het toe besluit, ek sluit sommer laat 2 jaar aan, wat in retrospect ook maar die beste besluit was, want aan die einde van my eerste jaar diensplig toe word dit nou 2 jaar verplicht het, in elk geval, en ja, by een SAE in Bloemfontein ingeklaar vir my basis, en vandaar is ek vir my junior leer kursus Oudtshoorn toe, 9 maande, en daarvan was ek toe 3 bataljoen toe, waar ek 'n peloton aangevoer het, en toe het ek universiteit toe gekom, en ek het my baccalaureus graad was in landbou, en so rukkie in die Philipstown distrik, so op 'n deeltydse basis plaasbestuurder, maar toe het ek terug my universiteit toe, en toe net in ekonomie het ek toe my nagraadse studies gedoen. Arbeidsekonomie is nou my spesialisrigting gewees, vir 20 jaar dosent in ekonomie gewees, en toe is ek daar weg, toe was ek 'n ruk 'n arbeidskonsultant, ek was 'n ruk 'n bestuurskonsultant, ek het 'n ruk in Angola aan en af gewerk, waar ek by bouprojekte in Suidwes-Angola betrokke was, en eindelijk toe nou teruggegaan na die areas waar ek as 'n dienspligtige en as 'n soldaat, hier het ek nou hele string kampe natuurlijk ook in tussentijd gedoen, en is ek nou terug, en dit was wonderlik, en dit was in 2006, een keer met so'n excursie na Angola, dat ek baie siek geword het, dat ek dengue koors opgedoen, en toe het ek nou teruggekom, en baie moeilike tyd, en in die tyd het ek toe die Buffelstruikel, wat my derde boek was, het ek toe nou, jy weet, voltooi, en daarvan af is ek, van 2006 af,
tot nou toe is, wat is het, 14 jaar, is ek skrywer en uitgever. Ek gee my eie boeke uit. Ek is heeltemal onafhankelijk, ons het net al gepraat oor wat is nou onafhankelijk. Ek is heeltemal onafhankelijk. Ek vat nie een cent vir enige navorsing by geen organisatie nie. Alles wat ek doen ek uit my eie sak uit. Ek redigeer my boeke self. Wat nou sy voor en sy nadele het, dit is goed as een mens bietjie ander oog het en iemand, een mens moet luister vir goeie raad, maar my klankbord is maar my lesers. Toe ek nou Buffelstrykel uitgee, toe die mense gesê, maar jy is mal, een skrywer sit nie sy telefoonnummer, sy e-posadres en sy boeke nie. Toe sê ek nou maar vir wat nie, jy moet nou juist doen, dat jy kan, as jy 'n fout gemaak het, dat mense jou kan nou regwys, en dat jy kan kommunikeer met mense, want die geskiedenis is nooit klaar geskryf nie, en dit was die beste ding wat ek kon gedoen het, is om kontak te maak met my lesers. Het is absoluut wonderlik, en op die manier kry jy baie inligting, en hulle wys jou ook foute, en mense moet nie kleinserig wees daarvoor nie, vir alles jy nou 'n boek self uitgee, jou kanse om foute te maak, as jy moet, ek meen, vat een boek soos die Buffelstrykel, as jy sien hoeveel name is in die boek, dan is daar nou, jy is nou Johan, maar as daar nou, as Johan moet 1 en en moet 2 en, en as geen manier, hoe jy kan weet altyd, wat is nou die regte spelling, en dan kontak die familie jou, en dan sê hulle, maar, jy het nou ons pa of ons broer sy naam verkeerd, dan sê ek, okay, ek is, maak ons het recht met die volgende druk, so, dit is maar hoe dit werk. Die geskiedenis behoort aan almal, en almal is deel van die geskiedenis. Ek het 'n broertjie dood daaraan, aan hierdie geskiedskrywing wat net rondom die hoofkarakters geskryf word. Dit is nie hoe die geskiedenis werk nie. Almal is die geskiedenis. So dit in 'n netedop is hoe my pad geloop het. Pas julle self op, Rafa buite, groetnisse.